Oor die rooi Kalahari duine, tussen die ysterklipkoppies van die Karoo, oor die uitgestrekte Vrystaatse vlaktes en die golwende heuwels van Natal, tussen harde koolbome in die Bosveld en oor winternat fynbos in die Kaap. Daar begin die voetspore van Suid-Afrika se veeprodusente. Hierdie voetspore is diep ingeets in veekrale en weivelde. Dit lê duidelik in die naaste dorp se skool, kerk, landbouhandelstak en winkel. Die spore talm langs die in nood en is soms net sigbaar as 'n toontrap waar die produsent op sy knieë vir eie en ander se toekoms smeek. Dit lê in 'n modderdansspoor na die reën en omsoom die verwoesting van 'n veldbrand. Dit is verweef in die spore van voedingskundiges, veeartse, weidingskundiges en genetici. Dit deurkruis elke veiling, voerkraal en abattoir waar lammers en kalwers se pad na die verbruiker begin. Die veeprodusent se voetspore loop al langs die van bankiers, versekeraars, bemarkers en ander besighede van die rooi vleiswaardeketting. Dit is op die bak van elke koeltrok vol karkasse en elke skeepvragshouer vol vleis. Uiteindelik en bykans onherkenbaar lê die veeprodusent se voetspoor tussen menigte ander op die choppie, biefstuk en boerewors in ons kleinhandel yskaste. Die veeprodusent se voetspore lê langs elke braaivleisvuur in ons land. Die voetspore maak draaie onder geel vetbiltong en droëwors wat op droë rakke hang. Dit lê in die stof van die sopkombuis se drempel waar kinders se geluk in 'n bekertjie skuil. Langs 'n klein vuurtjie waar die breë die prut. Daar lê die hurke sit afdruk waar getuur was deur die rook. Die veeprodusent se voetspore lê ook in die regeringsgange waar hy bespreek word, in die raadsale en vergaderlokale waar besluitnemers sy insette aanhoor. Dit trap huiwerig in buitelandse markte om 'n toekoms vir sy produk te verseker. Dit staan bankvas teen die aanslae van aktiviste wat sy produksiemetodes en toekoms misken. Die veeprodusent se voetspore is getatoeëer op elke skakel in die waardeketting, 'n brandmerk in elke wet en beleid wat hom rig. Soms duidelik, soms byna onherkenbaar en verlore in die deurtrapte stofpad van onderhandeling en gesprek. En dit is daar waar die produsent nie self kan wees nie, waar die rooi vleisprodusentorganisasie sy spore namens hom trap en verseker dat sy merk gemaak word daar waar dit moet wees. Die RPO, voetspore vir produsente deur produsente.